Hallo maatjies. Dis Flippie hierso, van Flippie en Glippie. Ek het nog gestaan en kyk hierdie groot skepe hier op hierdie groot mooi blou see. Vandag wil ek julle wys van seelewe. En ons het 'n baie spesiale maatjie wat vir ons kom. Kyk hierso. Kyk hierso. Hierdie is 'n seeslak. Nou as ons mooi saggies uithaal, dan spoel ek hom vir julle af. Sien die seeslak? Hy bly binne die skulpie. Dis sy huisie. Die huisie help hom beskerm teen die ander seelewe wat hom graag sou wil geëet het. Nou as ons hom so terugsit, kan jy sien hy het daarvan om wegkruipertjie te speel. So 'n kansie gee. En dan hoe ver wegkruipertjie, tel ons tot by 3, né? 1, 2, 3. Hier kom ek. Nou, hy wil nie lekker saam speel vandag nie. Kom ons help om weg te kry. Sien jy, daar gaan hy. Daar grou hy nou sy huisie, berg hy dan binne in die sand. Dit help hom om hom te kamoufleer. Nou kamoufleer is wanneer jy lyk soos jou omgewing. En jy sien, ons sien hom nou glad nie meer nie. Nou dit is ons maatjie, die seeslak. Ek gaan 'n bietjie rondkyk en kyk of daar nog seelewe is wat ek julle kan wys. Tot 'n verdere keer. Totsiens.